Is Bernice West met Life hier op Mielie FM, kos vir jou ore. Iets wat ek geleer het wel by Mielie FM is om te dans op die liedjie. Dankie John Riek, sal dit nooit vergeet nie. Nou 'n nuwe man van Veldbrand Radio, kort tyd saam met ons gewees, maar definitief diep spore hier by Mielie FM getrap is Saul. Goeiemôre. Goeiemôre, Saul. Is al middag. Is al middag, ken jy dit Ja, glo? môre en ag, middag en ja, as ek praat van ons, dan gaan ek nou maar praat van Andy en Koos en Ben. Andy is ook hier in Bloemfontein, Koos is in Mossel Bay en Ben is in Kempton Park. En so het ons nou maar elkeen ons eie show wat ons doen deur die week in die aande van 7 tot 10. En ja, dit was great. Ons het 'n bietjie groeipyne gehad in die begin toe ons hier gekom het. Ek weet die eerste aand wat ek moes uitsaai, toe pak my internet soos in heeltemal op en Cyril sit hier in die ateljee en ek sê, "Byt vas, ek kom." Nou ja, toe jaag ek gou-gou deur en toe kom doen ek nou maar my show van hier af. So sulke dinge gebeur. Die lekker was dat ons is gewoond daaraan om van die huis af te werk. En soos ek sê, bietjie groeipyne gehad, maar toe loop dit naderhand so stroop. So dit was vir ons great, 'n ou leer by almal iets. So ons het by julle definitief ook iets geleer wat ons saam met ons kan vat. En ja, bietjie meer as 'n maand wat ons nou hier by saam met julle was, maar dit was great geweest. In die kort tydperk wat julle hier was, is daar iets wat jy sal altyd saam met jou dra van Mielie FM? Ek dink die bereidwilligheid om te help. Ek meen, as ons 'n probleem gehad het, of Cat of Cyril of Andrew was altyd byderhand om te help en dit was 'n oproep ver of 'n WhatsApp ver. So ja, dis 'n great span mense om saam mee te werk en ja, dit is dan nou hoe dit was, maar dit was lekker geweest in die kort tydjie. Saul, ek wil vir jou en al die veldbrandmanne daar buitekant sê, Andy en Ben, ek het sy program verskriklik geniet. Die mense love sy musiek. Dis fantasties geweest. Wie vergeet ek nou? Koos. Vir Koos. Koos, Ja. ek wil vir julle ouens sê baie dankie. Was 'n kort tydperk geweest, maar 'n fees geweest om saam met julle ouens te werk en 'n sterkte met julle toekoms ook vorentoe. Baie dankie. En ons luister uit vir julle, ons luister uit vir mekaar. Ja, iewers dan gaan ons mekaar weer hoor. Dis Mielie FM, sal spesiaal gevra vir hierdie een van Opus. Life is Life.